Hello there, the story ninjas in the house. While listening, ninjas, yes, I've been to my local library and I found a book just for you. This one's called Wat soek jy in ons sprookie? En dit is deur David Conway en Melanie Williamson geskryf. En sprookies, maar wie allemaal is in ons sprookie? Kom ons lees. Ja, die drie varkies as poestertjie, die nare wolf, en nog. Kom ons luister. Eendag lang gelede was daar 'n groot nare wolf. Hy was al te oud om te raas en te blaas en die drie varkies se huis om te blaas. En hy was moeg daarvoor om in die water te val. Wat ek nodig het, sê wolf vir homself, is 'n lekker rustige sprookie. Daarom vat hy die pad deur die sprookiesboek om een te gaan soek. As poestertjie is besig om die vloer te vee. Sy sien nie hoe die wolf se skaduwee in die deur verskyn nie. Ek wil in jou storie wees, grom hy. Natuurlik, stotter as poestertjie bang. Vat my plek. Nare wolf en as poestertjie in. Op daardie oomblik verskyn die goeie fee. Kom ons kyk. Die nare wolf sit binne in as poestertjie se storie. Ek weet jy wil graag na die bal toe gaan, sê sy vir die wolf. En jou wens gaan waar word. Sy swaai haar towerstafie en daar is 'n verblindende flits. Wolwe dra nie rokke nie, roep die wolf vies. Hy trippel op sy glasskoentjies weg om 'n ander storie te gaan soek. En nou wat? Kort voor lang klautert die wolf agter Jan by die boontjierak op. Arme Jan bibber en bewer, toe hy die wolf in sy storie sien. Hoort wolf in die storie in? Nie eintlik nie. Nee. Toe hy amper aan die boopunt van die boontjierak is, sien die wolf twee reuse voete en 'n stem bulder. Fee, fai, fo, fam. Hierdie story maak my te bang, roep die wolf. Hy gly by die boontjie rak af, om 'n ander story te gaan soek. Die wolf kry vir doringrosie, waar sy saggies in haar bed lê en snork. Opstaan tyd, knor die wolf, kry jou ry. En daar lê die groot, nare wolf in doringrosie se bed. Maar skielik kniel die prins langs die bed en gee die wolf, ja, 'n soen. Jag, roep die wolf. Ek laat my nie soen nie. En hy draf weg om 'n minder soenerige storie te gaan soek. Arme wolf! Die groot nare wolf sien die drie bere. Die drie bere se leehuisie, diep in die woud. Hy maak die deur oop en klim in die storie. Sê hy, pap, ek hou baie van pap. Die groot bak pap is, ja, te warm. Die tweede bak is te koud. Maar die kleinste bakkie is net reg. Die wolf eet alles op. Dit is mos die lewe, sug die wolf, en gaan sit op 'n groot gemaklike stoel. Skielik gaan die deur oop. En wie kom terug? Die drie
beren kom ingestorm. Oh, wat gebeurt nou? Oeh, waar is gouwe lokkies? Grom papa beer. Wat soek jy in ons sprookie? Knor mama beer. En waar is my pap? Huil baba beer. Die wolf hardloop steer tussen die bene weg, maar die drie beere jag hom tot op die volgende bladsy. Rapunzie, Rapunzie, laat sak jou lang hare, roep die prins. En waar is onze wolf? Amper binnen in die story in. En dan die volgende story. Wie trippel trappel so oor my brug? Brul die trol. Wie's story is dit? Ek sal julle vir breakfast opvreet. Julle kent die story nie. Kom ons kyk. Net een oomlikkie. Oomlikkie, ander blykie. Kom ons lees. En voor jy kan sê, speelkie, speelkie aan die wand, wie's die mooiste in die land, is alles een groot deur mekaar spul. Wat gaan nou aan? Sprookies, sprookies. Die prinses soen nie een padda nie, maar sy soen wel een van die drie rammelkies rof. Hansie en Grietjie stamp die prins in die oond. Dis nie reg nie. En die gesteewelde kat prik sy poot met 'n spinwiel en raak vir 100 jaar aan die slaap. Dis nie reg nie. Of is dit? Kom, kyk ons weer. Dis heel wat deur mekaar. Nee, hy, toch. Wat een gemors, roep die groot nare wolf. Hy vlug deur die bladsye van die boek, tot by die drie varkies. Varkies, varkies, maak op, roep die wolf. Anders gaan ek raas en blaas en julle huis omblaas. So nooit as te nimmer nie, roep die varkies. Maar die wolf het klaar op die dak geklim, om deur die skoorsteen in te kom. En hy land, swoosh! Laat ons kyk, in 'n pot warm water. En dit was die einde van al die sprookies. Probleme. Die ou nare wolf. Hy het gedog, hy hoort in ander mense se sprookies in. Maar waar het hy beland? Gelukkig in sy eie story in. En tot ziens, tot volgende keer.